Dear my beautiful people, greet you in the wonderful name of Jesus Christ. Yes, kind of a hectic period going on, but we don't give up. This is for Matthew Bosman. He worked, he died, and he's no more. Another one. Kind of tough. Maar ek gaan dit nou Afrikaans sê, want dit is vir Matthew. En ek wil Marcus acht lees vanaf vers 34. En toe hy die skare saam met sy disciples na hom geroep het, sê vir hulle, wie agter my aan wil kom, moet homself verloën en sy kruis opneem. Want elkeen wat sy lewe wil red, sal dit verloor. Maar elkeen wat sy lewe om my ontwil en om die evangelie omwil, verloor, hy sal dit red. Matthew, jy was 'n goeie werker en hierdie is speciaal vir jou. Saam met Psalm 53. Mense verstaan nie wat gebeur nie, en daar's dinge aan die gang. Maar ons gaan en ons sal bly veg vir geregtigheid, en ons sal bly veg. Neem jou kruis op. Matthew, mag jy in vrede rus, en ons blyp het, ons doen wat ons doen.